blaas vuurwarm stoom uit. Hier het ek 'n bietjie sunlight, 'n ligte oplossing van sunlight skoonmaakmiddel en 'n botteltjie. Soos julle kan sien, het ek al reeds 'n stukkie skoon gemaak. Ek het hier in die regterkant gedoen. Baie mooi skoon uitgekom. Aan die linkerkant het ek nog nie gedoen nie en jy kan klaar sien daar's 'n redelike groot verskil. So al wat ek doen is ek spuit my sunlight oplossing daarop. As jy wil, kan jy dit seker maar net so bietjie invee soos wat ek daar gedoen het. En dan het ek die steam cleaner en ek vee daaroor. Ook net bietjie skoon maak met 'n lappie na die tyd. Ek vind wel dat vir die hardnekkige veiligheid is hierdie nozzle maar die beste. En daarmee kan jy lekker inwerk in die hoekies in. Wat ek dit gou demonstreer. Moet maar pas op, die oukie is warm. Moet jy self nie brand nie. En dit lyk beter. Hier is nog 'n demonstrasie wat ek dalk net vinnig kan deel. Ek het begin skoonmaak daar, so julle kan sien in die middel het ek bietjie skoon gemaak, maar ek gaan nou langs aan. Ek het klaar 'n bietjie seepwater opgespuit. Kom ons kyk wat gebeur. Sy, dit lyk of daar 'n verskil is. Bietjie klammerig, nie nat nie, maar ek dink hy werk.